Ek kan nie asem kry nie. My kop is seer en my keel is vreeslik krabberig. Ek voel akelig. So. Okay. Hey, Susie. Ja? Ek hoop Zikwe is reg om saam met ons park toe te gaan vir die piknik. Ja! Zikwe! Zikwe! Hey, ek wonder waar hy is. Zikwe! Zikwe! Hallo, Zuzu. Hallo, Kami. Zikwe, het jy ons nie gehoor klop nie? Ek kan niks hoor nie. My oor is geblok en my neus is toe. Oh. Ek kan niks ruik nie. My keel is seer elke keer as ek slik en ek kan niks proe nie. En my oor, jeuk so, ek kan nie behoorlik sien nie. Nie een van my sintuie werk reg nie. Gesondheid. Ag nee, dit klink asof jy verkoue het. Ja, ek dink jy moet in die bed bly vandag en rus, nê? Ja, en word gesond. Maar wat gaan ek hier stoksel alleen doen? Moenie bekommerd wees, Zikwe. Ek en Zuzu sal na jou kyk. Hoe? Gesonde kos en baie rus sal jou laat beter voel. Kan ik voor jou van my heerlijke groentesop gee, Zikwe? Ja, gesondheid. Dankie. Zikwe, laat hem voel of jy warm is. Okay. Oh, sjoe, baie warm. Dit ruik heerlik. Hier. Kan, ja? Ek kan niks ruik nie. Ek kan niks proe nie, maar baie dankie. Reg, so Zikwe. Kom, ons lees op. Ja! Ek smal oor lees, Zuzu, maar my oor is so krapperig. Nee, moet nie bekommerd wees nie, Zikwe. Maak net jou oor toe en ek sal vir jou boek lees. Ja. Eendag lang, lang gelede, in 'n land ver, ver weg, was daar 'n prachtige... Kom ons gaan huis toe, dan kom kyk ons môre of hy beter is. Ja, oké. Ja, wat doen jy dit daar? Dip dip dip. Hy klink baie beter vandag. Miskien kan ons op 'n piknik gaan. Ja! Ja! Kom! Zikwe! Ziek! Dames, hoe lyk dinge vandag? Jy lyk baie beter vandag, Zikwe. Kami, my ore is mooi oop. My keel voel beter. Ek kan weer proe. Ek kan die môre lig weer ruik. En kyk, ek kan julle altoe mooi sien, want my oë is nie meer krapperig nie. Julle, kom gil, jy was reg. Danksy al die gezonde kos en al die rus, voel ek baie, baie beter vandag. Ek voel so blij, jy voel baie beter, Zikwe. Kan ons nou op ons piknik gaan, asseblief? Ja! Ek is nie so seker nie. Huh? Ek... Hoekom nie, Zikwe? Ja. As jy beter voel, kan ons moes gaan. Wel, julle sien, vanoggend toe ek wakker word, was ek so honger dat ek het alles opgeëet.